Andre, baie welkom TKT vanaand. Baie dankie. Lekker om jou weer te sien. Yes, great. Sê eers vir my, watter tipe wyn sal mens saam met hierdie CD oplewer? Ek weet nie wat 'n spesifieke soort is nie, maar ek weet daar sal net baie wees. Maar ek dink rooiwyn is nogal baie lekker, 'n lekker ou Merlot en kaggelvuurtjie en ja. Nee, ek voel hom. Baie baie geluk. 12 plus 1, verduidelik gou. 12 plus 1, daar's 12 big band swing snitte op en die een is een adult contemporary snit. Ja, so 'n bietjie meer modern. En ook dis my 13de solo album. So dit was nou nog 'n lekker dingetjie om so en mense moes nie 13 nie. So ja, toe. O, 12 12 plus 1 is hier. Nee, goed. Maar luister, nou voor ons meer praat oor 12 plus 1, wil jy jou so 'n bietjie terugvat. Wat is die groot was dit "Ek wil jou nooit weer sien"? Ek wil nooit weer sien, ja. Nou, hoe het Andre verander sedertdien? Andre het gryser geword. Andre het slimmer geword, Andre het wyser geword en Andre 2, 3. het net ontsettend gemaklik geraak, dink ek, in sy vel. En Andre, ja, doen nou regtig nogal net wat hy wil. So en Andre het lus vir sulke goed gehad om te doen, ja. Maar nou weer eens voor ons hier uitkom, Phantom of the Opera. Baie bekendheid en respek verwerf van oral Suid-Afrika vir jou titelrol daar. Het jy iets oorgehou van Phantom af? As dit kom byvoorbeeld by 'n projek soos die? Ek dink ongetwyfeld so. Want vir my waaroor hierdie song so goed is, ek weet buite die musiek, die liriek is ongelooflik. En 'n ding soos Phantom leer vir jou dat woorde nie net daar is vir woorde nie. Jy moet dit kan interpreteer. En ek dink dit is waaroor dit gaan. Ek dink as ek nou enige liedjie kry voor my, kyk ek eerstens wat sê die woorde vir my. En iemand het dit tog geskryf met 'n doel en die luisteraar moet dit kry. So ek dink definitief daar het van dit oorgebly en jy gaan miskien van dit daar hoor, ja. Wel, van pop tot by verhoogstukke, klassieke big band swing tipe van goed. Jy moes jy al met baie mense gewerk het in die industrie. Ek is seker van jy het al. Wie het jy die meeste inspireer? Dis 'n geweldige moeilike vraag, want ek het regtig al saam met die heel bestes gewerk en saam met die swakstes. Maar wat lekker is, is dat ek dink as 'n mens terugkyk na 'n loopbaan wat nou taamlik lank is al, elkeen het so 'n stukkie gegee vir jou. Jy weet, hier onthou jy Amalie Kelly het jou gehelp met mikrofoontegniek. Daar onthou jy Terina hier vir jou gesê, maar jy sukkel met daai noot, sing dit so. Jy weet, en so is daar soveel mense wat vir jou net hier iets gesê het en daar iets gesê het en gelukkig het jy dit huis toe geneem en dit bly so by jou sit. En so ek dink nie daar's 'n spesifieke persoon nie, maar daar was al wonderlik baie en vir julle sê ek baie dankie. Maar ja. Kate Normington, jy sing een liedjie saam met haar op 12 plus 1. Waar het jy haar ontmoet? Kate Normington en ek kom op baie lank pad saam. My heel eerste musiekblyspel was 'n ding met die naam van Pirates of Penzance. Ek was nog besig met diensplig en toe het hulle my afgegee om te gaan sing, wat nogal nice was vir hulle destyds. En Kate Normington was in die koor. Maar sy het so 'n solo stukkie gehad van so 4 reëls. En ek sal nooit vergeet nie, as Kate se 4 reëls kom, dan hardloop ek na die kant toe net om na hierdie girl te luister. Want dit is een van die mooiste stemme wat jy aan kan dink. Nee, verseker. En sy's 'n ongelooflike aktrise en in hierdie liedjie Baby It's Cold Outside, buite 'n uitstekende stem het jy nodig dat jy iemand kan kry wat kan bietjie komedie verstaan en pret kan hê met die sang, en Kate is ideaal vir dit. Sy is so mal soos haas. Moenie dit vergeet nie. Ja nee, feit. Maar Maar sy sal nie kwaad wees nie. Is dit nie belangrik nie in hierdie industrie? 'n Bietjie malheid. Ja, Fantasties. Hè? Wat het Rina gesing? Net 'n tikkie vryheid. Sy moes gesing het net 'n tikkie malheid. Jy moet dit miskien voorstel. Ek sal vir haar sê. Maar luister, soos jy nou gesê het, Baby It's Cold Outside, Got You Under My Skin, Fly Me to the Moon. I mean, daar's seker gevoel wat in jou opborrel as jy hierdie liedjies sing lewendig by konserte. Wat een is vir jou die mees spesiaalste? Yes, dis net so tricky. Ek dink die een wat ek die meeste van hou is The Way You Look Tonight. Oh. I mean, dis net so romanties. Daai een is nou na die derde bottel wyn. En daar's net en wat ek in my kop sien, ek sien so 'n klein restaurant dingetjie en daar's net een couple wat nou nog daar op die dansvloer is. Jy sing vir hulle en jy weet vanaand gaan die groot vraag kom en dis een van daai songs en wat lekker was van die opneem van hom. Ons het die verwerkings teruggekry van Mike Campbell wat uitstekend was. En ek het geluister in die ateljee en ek het gedink hierdie goed is nie lekker, hierdie verwerking nie. En toe gaan haal ons al die verwerkings terug. Graham Scott is die dirigent. Graham Scott, ja. Wonderlik. Gaan haal die verwerkings en sê vir die ouens, "Make music. Just take this, play the chords." Ek het gesing en hulle het saam met my gespeel en dis hoe daai song het net so 'n organiese gevoel aan hom gekry. Ons het niks tricks gedoen van autotune en al hierdie goeders wat al die kinders die hele tyd mee speel deesdae nie. Dit was lekker. Die regte ding. Daar kom die grys die wysheid Die wysheid, nou weer die sterk wysheid, weer. ja. Andre, vreeslik lekker gewees om jou op TKT te hê vanaand. Baie dankie dat jy was. Fabulous en baie dankie vir julle wonderlike program. En alles van die beste. Andre Swarts, 12 plus 1. 1, daar's hy.